Môre sê. Kyk, daar is mos nou 'n ou liedjie wat sing. Hou jou rokkies by mekaar, hou jou rokkies by mekaar. En dan gaan hy, my voete loop na Wellington, maar ek gaan Woester toe. My voete loop na Wellington, maar ek gaan Woester toe. Waar loop jou voete vandag heen? Waar gaan jou voete vandag heen dwaal? Huh? Oh, Psalm 119 vers 133 is 'n woord wat ek aan my voete wil vasmaak, as ek so kan sê. Want daar staan, maak my voetstappe vas in u woord en laat geen ongeregtigheid oor my heers nie. Maak my voetstappe vas in u woord vandag, Here. My voete loop na Wellington, maar ek gaan Woester toe. Hou jou rokkies by mekaar. Ons ken die song. Maar Here, net soos daai lied sing, is ek maar partykeer in ongeregtigheid verdwaal op my lewenspad. So vat my voetstappe en maak my voete vas aan u heilige woord. Soos Psalm 119 vers 133 sê, maak my voetstappe vas in u woord en laat geen ongeregtigheid vandag oor my heers nie.